Ek wou nou al lank al die story vertel, Tolle. Ek het hom nou gehoor, so tyd terug. En dis so 'n bietjie ten koste van jou. Jy weet, op Klein William is rugby nog steeds 'n groot sport gebeurtenis. Jy weet, en Klein William het die deur... Ek wou net gaan sê, as het rugby is, dan is het baie ten koste van my. Ja, nee, maar het is nie so ten koste, het is nog altijd een snaakse story dan, hopelijk. Maar die, nou Klein William het nou rugby gespeel en toen nou die beker verover, jy weet, en dis toen nou een baie groot ding om te vieren. En toen dan nou, eerst by die klap het hulle eerst lekker gekeier en die, uit die beker uit ook gedrink, jy weet, en toen baie lekker. En toen is hulle nou daar vanaf, is hulle toen een hotel toe. En in die hotel ook nou die ding verre gevier, jy weet, en toen nou uit die uitvindsak, dan raak die man in honger. En Tolla sê toen nou, vir hulle luister, so kom na my huis toe. Maar dan is dit laat al in die hand, jy weet, dit is nou seker hier by 11:30, 12 so kan. En hulle kom by die huis, nou is die man nou, toen hulle uit die uitvindsak, is daar nou nog drank, wat dan gedrink word. Hy nooit. En nou begin die man kos soek. En daar staan een pot vleis op die stoof wat gekook is, jy weet, maar nou daar so dik laag vet, nou al boop die vleis begin om vorm. Nou druk die manne, hulle vingers hier deur die vet, weet, dan breek hy mis nou soos die ouwens wat nou in ijs, nou vis van, hak hulle nou een ding en dan, toe besluit hulle, maar kyk, dit is nou lekker, maar hulle nou net iets soets ook eet, jy weet. En die een oud sê, maar kan ons nie lekker soet patats maak. Nou soek hulle patats, jy weet, en hulle oor als patats soek, nou die potvleis word so lang warm gemaakt. En hulle het op die ouwe en toe kom na, man, toe die dan nou patats gekry, in die garage het hy toe een klomp patats gekry, en hy is toe nou daar, nou word die patats nou geskil en word nou in, so in botter en in suiker, so een bietjie gekaramelise, jy weet. Jong, en die ouwens vreet toe nou die potvleis en die patats alles op. En toe die volgende dag, toe het my Rita blijkbaar vir een ander vrou gesê, sy kan nou verstaan, laat hulle die haarslag wat sy vir die honde gekook het, laat hulle dit geëet het, dit kan sy verstaan, maar laat hulle haar dahlia bol opgekook het.